Ander, ek dink 'n belangrike punt wat ons wel ook vir die kykers moet verduidelik is, wat gebeur as die onderhoudvoerder jou in die voorportaal kom haal? Dis belangrik want jy kom aan met jou handsak en jou sleutels en jou sakboekie en jou pen. So jy het 'n klomp goed wat jy by jou dra. Dis belangrik om al daardie items binne in jou handsak te bære of as jy 'n tassie saambring of as jy 'n man is en jy het net 'n handboekie, maak seker dat jou groethand altyd beskikbaar is. Want iemand wat jou in die voorportaal ontmoet, kan jou dalk vinnig wil groet en dan jou hande vol goed. Maak seker dat jou goed byderhand is, dat jou selfoon afgeskakel is, sommer as jy al die voorportaal sit. Want 'n selfoon met lyne onderhoud is ook heeltemal onaanvaarbaar. Wanneer die persoon jou kom groet, groet met 'n lekker ferm handdruk en stap so vinnig soos wat die persoon stap wat jou kom haal na die lokaal toe. So as die persoon stadig stap, dan stap jy as kandidaat stadig saam met die persoon. As die persoon vinnig stap, dan stap jy net so vinnig soos wat daai persoon stap na die lokaal toe. Dit is belangrik, daar's verskeie redes hoekom dit belangrik is en dit sal ons later vir julle verduidelik. Maar dit is belangrik dat jy gereed is wanneer die persoon jou kom haal in die voorportaal. Liara, jy het my nou aan nog iets laat dink wat ons gerus ook bietjie oor kan gesels. Soms as mens bietjie verder vorder in die onderhoudsproses en jy word teruggenooi dalk vir 'n tweede onderhoud, kan party maatskappye van jou verwag om 'n voorlegging te kom doen. As jy ooit in daai situasie is, natuurlik as jy baie goed voorberei met jou voorlegging, jou navorsing is gedoen, maar iets wat belangrik is is maak seker jou skootrekenaar is, jy het 'n skootrekenaar met jou voorlegging op, maak seker jy het 'n geheuestokkie met jou voorlegging op en dat alles werk. Dat sou hulle nie noodwendig die toerusting daar hê vir jou om 'n voorlegging te doen nie, is jy reg en kan jy dadelik dit insit, dit moet maklik verkrygbaar wees. En jy moet vinnig en maklik op die voorlegging kan kom om te begin. Ja, ek dink anderie om daarbey aan te sluit is hê maar 'n harde kopie ook. Ja. Want partykeer laat tegnologie mense jou in die steek. So dan is dit nodig vir jou om 'n harde kopie te hê sodat jy nie die proses ophou nie. En dan probeer dit ook in verskillende formate te stoor, want as jy byvoorbeeld net dit in een formaat stoor, maar die organisasie waar jy is, se rekenaar is nog 'n ouer weergawe of gebruik 'n ouer weergawe program, dan kan jy nie jou program oopmaak of jou projek of jou slides of wat ook al oopmaak jou aanbieding nie. So maak seker dat jy dit ook in klomp verskillende formate stoor sodat jy enige moontlike klip in die pad kan uitrol.